Hallo aan al my subscribers. Julle, dis lekker bewolk in die Kaap. Ek gaan die hele dag koekies bak. My koekie jars moet volkom, so ek het vroeër vanoggend het ek klapperkoekies gemaak en dan kry jy appelkoeskonfyt oor dit proe soos hertsoggies, julle, en dan strawberry jam bo-op en jy kan enige konfyt bo-op sit, vye konfyt, pineappelkonfyt, nes jy verkies. Maar nou gaan ek vir julle wys hoe maak ek my kondensmelkkoekies en wat lekker is van hom is jy kan die helfte van die deeg meng met 'n halwe koppie choc chips of die ander helfte kan jy byvoeg 'n half tot 'n 3/4 koppie klapper. So kom ek wys vir julle hoe vinnig en hoe maklik maak ons hierdie deeg. En omdat ek klaar klapperkoekies gebak het vanoggend, julle, gaan ek die helfte van die deeg meng met choc chips en die ander helfte gaan ek net los as 'n kondensmelkkoekie. So eers klits ons 250 gram margarien met 'n halwe koppie wit suiker tot romerig. So ek skrap ook die kante af, dan voeg ek by 1 eier en 1 teelepeltjie vanilla geursel. En ons gaan dit net weer klits. Dan voeg ons 1 blik kondensmelk by, julle, myne is in Tupperware bakkies. So dit is 'n koppie en 'n kwart kondensmelk. En dan gaan ons hierdie weer klits. Daar gaan ek nou eet. Ek dit nou nie lekker romerig nie. Jy kan met hierdie deeg alles net kondensmelkkoekies maak. Julle, ons love 'n verskeidenheid koekies in ons huis. En nou vir die droë bestanddele voeg ek 'n klein tydjie sout by en 2 teelepeltjies bakpoeier. En dan 4 koppies koekmeel. En dan gaan ons dit net weer meng met ons hande tot 'n deeg vorm. 3. Ek klaar my oond ook aan op 180 grade. So dit is 'n lekker sagte deeg, soos botterkoekies. So ek gaan gou-gou my helfte deel en dan voeg ek 'n halwe koppie choc chips by. En dan gaan ek dit net weer goed deurmeng met my handjies wat klaar skoon was. So ek het my bakplaat gespuit met kossproei en nou gaan ons net balletjies rol. En jy kan dit liggies plat druk ook. Ek dink daai balletjie is 'n bietjie te groot. En 'n bietjie plat druk. So dit is 'n baie lekker deeg om mee te werk. Ons pak hulle so eentjie uit mekaar uit. En dan gaan hierdie bak by 180 grade vir 12 tot 15 minute. Maar in my oond, julle, bak het gewoonlik so 20 tot 25 minute. Ek is al besig met my volgende pannetjie. Julle, die deeg ruik ewen lekker terwyl jy besig is om dit te rol. En nog 'n tip wat ek julle kan gee, as jy rol, ek het nou die helfte van die deeg klaar gemaak. Ek het 2 keer my hande gaan was, want naderhand begin hy bietjie stikkie te raak daar. En dan rol hy weer lekker. So ek wil julle gou gewys, ek het die deeg weer 'n keer aangemaak. Ons dogter love om met die klapper by. So ek het 2 koppies klapper bygevoeg. En dan laat sy ook die een met die choc chip in. Choc chip is ook haar favourite. So die kondensmelkkoekies het nou net uit die oond uit gekom. Ruik daar, julle. Hulle het 20 minute gebak. So hulle is bruin onder en nou gaan ek net wag dat hulle afkoel en dan plaas ek hulle op die afkoelrakkie. So daar sy, die eerste baksel deeg koekies is gebak. Uit hierdie beslag uit is daar so 90 koekies. So hierdie kant is die kondensmelkkoekies. Net breek dat julle kan hoor. Lekker bros en dan hierdie is die choc chip koekie. Julle, probeer dit gerus. Laat weet my wat dink julle van dit en geniet hom.